die MPO se sleutelmarkaanwysers in Engels key market signals is die voor einde van Januarie weer eens beskikbaar gestel. Nou hierdie dokument is 'n opsomming van al die belangrike veranderlikes wat 'n effek in die op die suiwelbedryf het, beide op die primêre en sekondêre bedryf. Dit word versprei na alle produsente toe deur 'n skakel in ons nuusbrief. Dit word ook versprei aan verskeie ander persone. En produsente kan gerus hierdie inligting deurgaan en seker maak dat hulle op hoogte is van wat in die dokument staan en veral die inleiding en die opsomming lees sodat hulle oor dieselfde inligting beskik as wat hulle kopers oor beskik. Om vinnig op te som, internasionale pryse het sedert begin Desember weer eens gestyg. Pryse is steeds hoër as wat hulle was. Inteendeel, in randterme is pryse nou op rekordvlakke. Dis die internasionale situasie, internasionale produksie bly steeds onder druk, veral Nieu-Seeland en Australië is nie op dieselfde vlak as wat hulle voor die droogtes was nie en produksie is dus laer. Ekonomiese groei internasionaal is besig om te styg, veral in die ontwikkelde lande waar dit lyk of die ekonomie begin herstel en dit veroorsaak dat internasionale situasie so positief is as wat hy in waarskynlik 6 maande nie was. Plaaslik is melkproduksie vir die jaar, weet ons nou hoeveel melk die verlede jaar geproduseer is, en dis so om en by 1% meer as in die vorige jaar. Aan die ander kant het ons aanduiding van wat die stygging in die vraag na suiwelprodukte was oor die 12 maande tot einde September, en dit is positief met tussen 4% en in 'n enkel geval negatief van varsmelk, maar daar was die stygging in langlewe melk weer baie groot. In en uitvoer, ons invoere is minder, heel wat minder as verlede jaar, uitvoere is effens meer as verlede jaar, en in totaal was ons weer eens hierdie jaar netto uitvoerde. Op produsente vlak het die geweldige skerp stygging in insetkoste, veral die graanpryse wat R3000 en plus en wat na aan invoerpariteit op die stadium lê, geweldige druk op die boere uitgeoefen. Dit het veroorzaak dat die melkvoerprysverhouding wat kritisch is, onder 1:1 gedaal het, laagste vlak in baie jaar. So, het is baie duidelik dat produsente onder druk is en ek dink ons is redelik dankbaar om te hoor dat van die maatskappye begin het om produsente prysverhogings te gee, wat gaan help om die druk te verlig.